Ons bly oom Jan is ook vanmôre hierso. Oom kan my duidelik hoor, nee. Alright. Ons gebed is vanmôre is dat daai oor wat hulle gesny het en wat hulle weggestuur het vir toetse, dat dit regtig waar negatief sal terugkom. Dat hulle sal sê oom is skoon. Dis die gebed van ons harte. En as ons saam nou gaan, dan gaan ons saam bid vir oom Jan ook in hierdie oomblikke. En ons vra ook vir die Here om met ons te praat deur sy woord. Kom ons buig ons hoofde. Baie dankie Here dat ons met ons begeertes na U toe kan kom. Ons verstaan Here dat geloof is nie dat U gaan nie, maar dat U kan. Maar dat binne dit alles ons nog steeds ons begeertes na U toe kan bring en sê Here, hierdie is ons begeerte. Maar ons weet Here dat U die beste weet vir ons lewens. En ons wil nooit in ons lewens by 'n punt kom wat ons U voorskryf oor enigiets. Want die plan is die beste. Ons sal in die oomblikke van Jan opdra, waar hy gedeelte ook van sy oor afgesny het om ook te stuur vir toetse. Ons bid vir die genesing van daai oor. En ons bid ook Here dat dit nie kwaadaardig sal wees. Dis ons begeerte. Dankie Here dat ons weet U vir hulle as gesin ongelooflike vrede sal gee in hierdie oomblikke. Dankie vir U woord. Hierdie begin van Hebreers is al klaar vir ons so belewenis. En ons weet Here vanmôre gaan U met elkeen van ons praat deur hierdie gedeelte. Maak ons ontvanklik vir U woord. Mag dat niks in ons skei, in ons gedagtes skei van om te luister na wat U vir ons wil sê. Dat U elke persoon vanmôre sal raak. Dat elke persoon vanmôre U sal hoor. En dat hulle knie voor U sal buig, die lewende God. Ons vra dit in U naam. Amen. Hebreers 1, ek gaan vers 1 lees en dan gaan ons vers 2 lees en daaroor gaan ons vanmôre gesels. Interessant net genoeg is dat die hele gedeelte eindig eers, die vers eindig eers maar in vers 4. Daar is 'n punt aan die einde van vers 4. Niks verder nie, die hele gedeelte nie. So die heel eerste gedeelte is 'n hele sin eintlik wat loop van vers 1 af tot vers 4 is 'n sin wat deurloop. So kom ons kyk na vers 1 en dan gaan ons vers 2 saam lees. Nadat God baie kere en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Net tot sover. Ons het laasweek gekyk hoe wonderlik dit is dat die hele Ou Testament is die brief van God, geskrywe deur die profete. God het gepraat. En dan hoe in die Nuwe Testament kom sy Seun, God self, en hy kom praat met ons. Hy kom praat met ons, hy vertel ons wat hy van ons verwag. So ons kan duidelik weet. Ons kan duidelik vir God verstaan vanuit die skrif uit. Ons nie nodig enigiets anders te doen. Ons kan net die Bybel vat en ons kan dit lees en weet dat dit God se woord is. Vers 2, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het. Wat beteken dat hy erfgenaam is? As God alles in beheer is van, en hy is God, alles behoort in 'n geval aan hom. Hoe is dit dat sy Seun erfgenaam is van alles? Die erfgenaam beteken dat in sy mens word, in sy kies voor die grondlegging van die aarde, in sy keuse om mens te gaan word en te sterwe aan die kruis, sy lewe te gee vir 'n groep mense wat hy sal wederbaar
deur die Gees. Daai groep, hy kom na hierdie wêreld toe en as hy die besluit neem om na hierdie wêreld te kom, word daar in die raadsplan van God, word daar besluit dat hy die erfgenaam sou wees van alles. Daarom sou Calvin skryf oor hierdie gedeelte, sal hy sê, dat die erfgenaam beteken alleenlik, sy kom in die vlees. Dis waaroor erfgenaam gaan. Dis wat dit dan vir ons beteken. Hierdie gedeelte in Hebreers 1 vers 2 vind 'n aansluiting by Psalm 2 vers 8. Hebreërs skrywer is besig om uit die skrif uit die Ou Testament uit gedele uit te trek, wat hy hier dan verder gebruik. Luister na Psalm 2 vers 8. Eis van my, en ek wil nasies gee as u erfdeel, en die eindes van die aarde as u besitting. Dit gaan daaroor God en sy seun wat hy sê, die Vader wat aan sy seun sê, eis van my, en ek wil nasies gee as u erfdeel, en die eindes van die aarde as u besitting. Alles gaan ek vir u gee. Alles behoort aan u. Alles behoort aan my seun. Daarom is dit ongelooflik dat die Satan wil wat doen? Hy wil vir Jesus keer, dat hy nie kruis toe gaan, dat hy volbring dit wat beloof is, dit wat besluit is voor die grondlegging van die aarde nie. So hy wil hê, dan moenie 'n ding plaasvind dat Christus sou sterwe nie, en deur sy sterwe het hy geproklameer en vervul die belofte wat gemaak is, wat hy sou kom doen, en hy sou volkome erfgenaam wees. Daarom wat sê die Satan vir hom? Buig voor my, en ek sal alles vir jou gee. Dit sou nie die regte roete gewees nie, want die ware roete was, dat hy sou kruis toe gaan. Want dit was die besluit gewees van die grondlegging van die aarde af. Hy is die erfgenaam. Dit is ongelooflik as jy dan hoor hoe die Vader oor die Seun praat. Die Vader, die beeld hier is die Vader, waaraan alles behoort, wat alles oordra en gee vir sy Seun. En daarom oral waar die Vader praat in die skrif, in die Nuwe Testament, as hy met Jesus praat, as daar ontmoeting is, luister wat sê die Vader vir die Seun. Matteus 3 vers 17. En daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde Seun. Wat beteken dit? Hy is die erfgenaam. Hy is die erfgenaam. Luister na hom, want hy is my erfgenaam. As jy 'n koning is, nee, en jy het 'n seun, en jy sê vir die mense hoor hierso, hier is my seun, dan sê dit vir die wêreld daar buitekant, hier is die volgende erfgenaam, hier is die koning. En dan weer Matteus 17 vers 5. As die disippels saam met hom op die berg van verheerliking is, terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder ligte wolk hulle met eens, en daar sê 'n stem in die wolk, dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het, luister na hom, luister na hom. Wat wil Hebreërs 1 vers 1 begin? In die laaste dae het hy gespreek deur sy seun. Hier kom 'n stem uit die hemel uit en hy sê, luister na my seun. Luister na hom. Hy is die een waaraan alles sal behoort. Hy is die een waaraan alles oorgegee sal word. Jesus vertel op 'n stadium 'n gelykenis van wat sal plaasvind met hierdie erfgenaam. Wat sal mense doen aan hierdie erfgenaam? En ek wil hê julle moet gou saam met my blaai. Matteus. Kom ons kyk na hierdie gedeelte, Matteus 21. Matteus 21, ons lees van vers 33. Jesus vertel 'n gelykenis. Hy sê, luister na 'n ander gelykenis. Daar was 'n sekere huisheer wat 'n wingerd geplant het, en hy het 'n heining daarop gesit en 'n paskyp daarin gegrawe, en 'n wagtoring gebou, en hy het aan die landbouers verhuur en op reis gegaan.
En toe dit die vrugtetyd nader kom, stuur hy sy diensknegte na die landbouers om sy vrugte te ontvang. Maar die landbouers het sy diensknegte geneem en die een geslaan en die ander een doodgemaak en die ander een gestenig. Weer het hy ander diensknegte gestuur, weer, meer as die eerste en hulle het met hulle net so gemaak. Op laas het hy sy seun na hulle gestuur en gesê, hulle sal my seun ons sien. Luister na vers 5:38. Maar toe die landbouers die seun sien, het hulle onder mekaar gesê, dit is die erfgenaam. Kom laat ons hom doodmaak en sy erfdeel in besit neem. En hulle het hom geneem en buitekant die wingerd uitgewerp en doodgemaak. Dis wat mense doen met die seun. En jy sê dalk vir my vanmôre, Johan, dit is al verskriklik dat mense dit bereid is om aan hom te doen. En dan moet ek vir jou vertel dat die teikengroep van hierdie gelykenis was die Fariseërs en die skrifgeleerdes. Wat dieselfde gedoen het as hulle vaders. God het deur die geskiedenis het hy profete gestuur, hulle nie na die profete geluister nie. Hy sou sy seun stuur, die erfgenaam, en hulle sal sy erfgenaam doodmaak. Wie hoekom? Mense hou nie van die boodskap van Jesus Christus nie. Jy sê vir my, ja Johan, ek hou van sy boodskap. Dit is vir my 'n great boodskap. Buig jou knie voor hom. Buig jou knie voor die woord en sê, maak nie saak wat die woord sê nie, ek sal dit doen. Want dis die bewys dat ek vir hom lief het. Maar die meerderheid van mense is nie bereid om hulle knie voor hom te buig nie. As Jesus Christus weer op die toneel sou verskyn vandag en weer sou kom leef het, sou die wêreld van vandag hom weer gekruisig het. Want die wêreld het nie plek vir die erfgenaam van alles nie. Want daar's net een manier. Dis God se manier. En dis dit. As hy die erfgenaam is, dan is hy die een wat spreek en dan moet die res van ons luister. Hy is die erfgenaam op grond van die werk wat hy sou kom doen, is hy die erfgenaam. Alles behoort aan hom. Matteus 28 vers 18 praat Jesus voordat hy weggaan. Hy sê en Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Alle mag is aan my gegee. Johannes 5 vers 22, want die Vader oordeel ook niemand nie, maar hy het die hele oordeel aan die Seun gegee. Die totale oordeel is oorgegee aan die Seun. En die ongelooflik is, ons kan alleen erfgename wees, as ons erfgename is van Christus. Dis alleenlik deur Christus wat die erfgenaam is, en ons aanvaar hom, en ons aanvaar sy woord, en sê, Here, u woord is die waarheid. Dis alleenlik as ons dit doen, wat ons erfgename word van hom. Sonder hom besit jy niks. Sonder hom het jy nie lewe nie. Sonder hom het jy nie vrede nie. Sonder hom het jy nie vreugde nie. Dis alleenlik in hom wat ons erfgename gaan wees van die ewige lewe wat voorlê. Alleenlik in hom. Romeine 8 vers 14. Want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Wie is kinders van God? Almal wat gelei word deur die Gees. Hoe lei die Gees ons? In terme van die woord. Almal wat gelei word deur die Gees, almal wat die Gees volg, almal wat gehoorsaam is aan die Gees, die is kinders van God. Hoe weet jy of iemand 'n kind van God is? Baie mense sê, wie is jy om te oordeel? Die Bybel sê, as jy nie besig is om die Gees van God te volg nie, is jy nie 'n kind van die Here nie. Dit is baie eenvoudig, is dit nie? Dit is baie eenvoudig. Volg jy die Gees? As jy die Gees volg, kinders van God. Vers 15 sê, want jy het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie,
Maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba, Vader. Die seun van die Vader. Die seun roep hom Vader. En hy kom stel vir ons 'n voordeel. En hy sê vir ons, as julle bid, moet julle hom Vader noem. En dan sê hy hierdie gedeelte vir ons, nou wat gebeur met die gees wat binne in my is? Dit gee my die vrymoedigheid om hom te noem Vader. En dan vers 16 sê, die gees self getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename. Erfgename van God. Mede-erfgename van Christus. As ons naamlik saam met hom ly, sal ons ook saam met hom verheerlik word. So dit gaan verder en hy sê, okay, so wat gaan gebeur? Jy gaan die gees volg. Wat gaan gebeur in hierdie wêreld is, jy gaan ook ly. Mense gaan vir jou spot. Mense gaan dit vir jou moeilik maak, maar onthou, jy's 'n erfgenaam van God. Dit wat Christus deurgemaak het, gaan sy kinders deurmaak. Maar jy is erfgenaam. En die belofte wat ingehou is vir Christus, is dieselfde belofte wat ingehou word vir my. En hy word alles aan hom toevertrou en hy oordeel oor alles. Daarom is dit nie vreemd as jy in 1 Korintiërs lees en dan hoor jy, hy sê vir hulle in hoofstuk 6, sê hy vir hulle, ek kan nie verstaan hoekom hulle na die howe toe gaan om sekere goeders te oordeel nie. Hy sê, weet julle nie, dat julle eendag ook die engele gaan oordeel? Kan jy verstaan, dat in Christus, wat die erfgenaam van alles is, raak ons deel van hom en ons raak ook erfgename van alles wat die Vader behoort. En jy soek dinkie toys op aarde. Jy soek jou karretjies op aarde. Jy sê, ek wil jou gee alles wat in my behoort. Jy's 'n mede-erfgenaam. Galasiërs 4 natuurlik sê min of meer dieselfde. Hy sê vir hulle, daarom is jy nie meer diensknegt nie, maar kind. As jy 'n kind is, dan ook 'n erfgenaam van God deur Christus. Deur Christus. So die eerste gedeelte van hoofstuk 1, vers 2 sê, is dat Christus is die erfgenaam. Hoekom is hy beter as alles? Hoekom is hy beter as alles waaroor ons nou nog gaan praat in die volgende klomp weke en jare? Hoekom is hy beter as dit alles? Want hy is die seun, maar hy is erfgenaam van alles. Alles behoort aan hom. En alleenlik in hom het ons besittingsreg. Het ons die vreugde. Kan ons vir God die Vader noem, Abba, Vader. Behoort aan die Vader. Hoekom is hy nie die een wat ons aanbid? Waarom val ons nie voor hom neer nie? Verstaan ons hoe groot hy is? Maar hierdie gedeelte gaan verder nie. Ongelooflik. Hy gaan dan aan en hy vertel vir ons, nie net is hy die erfgenaam nie, maar wat is hy nog? Deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Alles is deur hom gemaak. Nou wil ek net so ietsie vanaf daaroor sê. So baie tragedie hoeveel Christene vandag glo in evolusie. As jy vanmôre hier sit en jy glo in evolusie, wil ek vir jou sê, ek het 'n groot probleem daarmee. As jy sê jy is 'n kind van die Here en jy glo in evolusie. As jy nie glo in God nie, kry jy evolusie. Want is 'n junk stelsel. Dis nie 'n goddelike stelsel. Die God wat ek aanbid word afgebreek deur evolusie. Want dit vertel vir my 'n God wat nie lekker weet wat hy doen nie. Hy's besig om te traai sy beste. En so ontwikkel goedjies. En goedes is besig om te vorm en hulle kanselleer mekaar af, uit en so aan, want is eintlik 'n God wat net probeer. Terwyl die Bybel vir ons sê, dat elke keer na God gemaak het, iets sê hy, dit was goed. Nog nooit in my lewe
is my verstaan gewees as ek die Bybel lees, dat God gemaak het en gesê het, wel, ek het dit goed probeer. Kom ons try, oor die volgende paar miljoene jare, dat ons kyk of ons dit nie beter kan doen. Hy het in een dag het hy gesê, laat daar, en daar was. Tweede dag, laat daar, en daar was. Derde dag, laat daar, en daar was. Die enigste tyd wat God gesê het, niks nadat hy dit geskaap het nie, was wanneer? Toe hy die man gemaak het. En hy sê, dit is nie goed dat hy alleen is nie. Dis die enigste keer en toe maak hy vir hom 'n vrou. God is hy skape, maak hy goed. Luister na wat Prediker sê. Prediker 3 vers 11. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Alles het hy mooi gemaak. Hierdie God wat ek aanbid het alles mooi gemaak. En ek kan buitekant toe stap en ek weet alles is mooi gemaak. Ek het nie 'n interspesies wat rondloop nog steeds nie. Half kameel, half perd. Daar is nie van hulle nie. Dan kom ek sê vir jou, as my God evolusie gebruik het nie, wat baie mense sê, dan sou nogal van hulle rondgeloop het. Waar is hulle? Hierdie tussenspesies, wat nog nie hulle self uitgesorteer het nie. Wat junk? En die almal wat akademiese sê, ons moet dit nie bevraagteken nie. Dit is amazing. Ek sê vir jou sê, hoekom is dit amazing? Vir die wêreld aan buitekant, omdat evolusie hulle God is. Dis die enigste manier hoe die ateïs enigiets kan verduidelik wat daar buitekant aan die gang is, want hy wil nie sê daar is 'n God nie. Maar as ek as kind van die Here en na die skepping kyk, dan sê ek, God het alles gemaak en hy het dit presies gemaak hoe hy sê hy dit gedoen het in die Bybel. Alles het hy mooi gemaak, Prediker 3 vers 11. Alles het hy mooi gemaak op sy tyd. Ook het hy die eeu in die hart gelê. Wie wat beteken hierdie teksvers? Hy het in ons harte gelê dat ons verstaan daar is 'n ewigheid. Hy het in jou hart gelê dat daar 'n ewigheid is. As jy vanmôre hier sit, jy glo nie in Jesus Christus nie. Jy lewe nie vir hom nie. Jy weet vanmôre, daar's iets wat vir jou sê hier binnekant jou lewe. Hierdie kan nie al wees waar dit kan eindig nie. Dit kan nie net alles stop. 'n Dag as my asem uitblaas en dan stop dit nie. En God, deur sy woord sê, ek het dit vir jou in jou hart geplaas, dat jy weet, dat hierdie wêreld gaan nooit tot 'n einde kom nie. Ja, hierdie wêreld hierso gaan tot 'n einde kom, maar ons gaan vir ewig aanhou lewe, of in die hemel of in die hel. Daar's 'n konsep van ewigheid wat God geplaas het binne in ons. Luister wat sê hy verder, ook het hy die eeu in ons hart gelê, sodat die mens die werk van God kan doen, van begin tot eind kan uitvind. God het dit mooi gemaak. Die skepping is mooi. Die skepping is presies. God het alles vir 'n rede gemaak. Daar's 'n doel agter alles. Dis die God wat ons aanbid. In die begin, voordat alles geskaap is, het iets amazings plaasgevind. En die Bybel vertel vir ons, wat het gebeur voor enigiets ontstaan het. Luister, kyk saam met my na hierdie gedeelte. Spreuke 8. Spreuke 8. Wat 'n mooi gedeelte, Spreuke 8. Spreuke 8 vers 22. Die hele gedeelte in Spreuke 8 gaan oor die wysheid. Julle gaan sien wie is hierdie wysheid. Die metafoor van hierdie wysheid. Beautiful. Spreuke 8 vers 22. Kom ons luister hierna. Hy sê, die Here het my berei as eersteling van sy weg, voor sy werke van ouds af. So ek is berei, ek is voorberei voor enigiets plaasgevind. Hy sê vers 23, van ewigheid af is ek geformeer. Nou hierdie woord in Hebreers is interessant genoeg dat hy dieselfde woord het wat te maak het met Jesus, nê?
met Christus, die tweede persoon van die drie-eenheid, dat hy hom aangestel het, dat hy daar is. En nie te maak met 'n maak van iets nie, dit het te maak met 'n aanstelling. Alright, so, kom ons luister verder hier. Van ewigheid af is ek geformeer, van die begin af, van die voortyd van die aarde af. Toe daar nog geen wêreldvloede was, is ek gebore. Toe fonteine swaar van water nog nie daar was. Voordat die berge gesink het, voor die hemels is ek gebore. Die berge gesink het beteken, hy het hulle so gevat en so gedruk. Dis die woord. Hy druk so en dan kom die berg so uit. Dis eintlik wat ons al vandag in Afrikaans sê, het hom gevorm. Dis wat die Hebreers sê. Die berg het so opgestaan. It's beautiful. Goed, luister nou verder hierso. Dan sê hy, voor die hemels is ek gebore. Vers 26. Toe hy die aarde en die velde en al die stoffies van die wêreld nog nie gemaak het. Toe hy die hemele berei het, was ek daar. Toe hy 'n kring afgetrek het op die oppervlakte van die wêreldvloed. Toe hy die wolke daarbo bevestig het. Toe die bronne van die wêreldvloed versterk geword het. Toe hy vir die see sy grens gestel het, dat die water sy bevel nie sou oortree nie. Toe hy die fondamente van die aarde vasgelê het. Nou arme ouens wat glo in 'n plat aarde, wat hierdie teksverse wil aanhaal. Ag man, wat wil die teksvers vir jou vertel? Die wêreld staan vas. Kom ek probeer net gou. Van die vroegste tye af, die mense geweet die aarde is rond. Gaan kyk na die piramides. Gaan kyk na die piramides, hulle is gelyn noord na suid. En al hierdie goedes is gelyn sodat die aarde presies, hulle het geweet die aarde is rond, hulle het geweet hoe hy draai. Hulle het die sterre bepaal volgens die aarde se draai en alles wat daar rondom gaan. Ons dink baie keer ons het in die nuwe eeu ingestap en ons is so smart. Asseblief mense. En dan is daar ouens wat weer teruggaan na die plat aarde beginsel toe uit die Bybel uit. Die mense in die Bybel het geweet dit is nie so nie. Hulle is besig om vir jou te verduidelik dat God in beheer is van alles. Alles is vasgemaak. Die aarde lê vas. Vers 30. Toe was ek 'n kunstenaar naas hom. Dis vir my mooi, beautiful. Toe was ek 'n kunstenaar naas hom. So hierdie wysheid waarvan gepraat word, hy was die kunstenaar wat besig was om saam met God te werk. Hy was God, hy het saam met God gewerk. Toe was ek die kunstenaar naas hom en ek was dag vir dag vol verlustiging en het gespeel voor sy aangesig. En het gespeel op sy wêreld rond en my verlustiging was in die mense kinders. Dis my ongelooflike gedeelte wat vir ons vertel hoe amazing God alles gemaak het. Alles wat hy gemaak het was wonderlik. Alles wat hy gemaak het was goed. En terwyl hy dit gedoen het, het wysheid voor God gespeel. Daar was 'n absolute genot in die skepping van alles. Daar was nie 'n probeer nie. Daar was 'n almagtige God wat gesê het, dis dit. En alles het ontstaan. Perfect, beautiful. Dis hoekom die Hebreers skrywer staan. Jy moet onthou hy is die erfgenaam, maar hy is nie die erfgenaam nie, hy is die skepper van alles. Ek dink dis die grootste probleem met almal van ons nog steeds, is dat ons nie verstaan dat hy die erfgenaam en die skepper van alles is nie. Imagine dit. Imagine jy verstaan dat hy in 6 dae alles geskaap het hier rondom ons. En jy sit in 'n probleem in jou lewe. Wat is jou probleem? Jy het 'n krisis. Hierdie enorme krisis. Jy kan nie in die aande slaap oor daai krisis. En jy dink by jouself, wat se plan gaan ek maak? En jy dink by jouself, wat se mense sal my help in hierdie probleem? Miskien een van jou familielede. Miskien iemand by die werk wat jou gaan help.
En die binne in my woon 'n almagtige God wat in een oomblik gesê het, laat daar lig wees en daar was lig. En ek sit in my balkon. Ek hoop ou Jannie sal my help. Wie is Jannie? Wie is hierdie ou waaraan jy jou vertroue plaas bo die lewende God wat sê, hoorie se ouens, ek het alles gemaak en ek het gedoen in 6 dae, alles. Is jou probleem te groot vir my? Het jy idee dat as ek alles gemaak het, ek het alles georden, en as jy my kind is jy die erfgenaam, jy is mede-erfgenaam. Dink jy nie ek sal vir jou sorg nie? Dink jy nie ek weet wat die beste is vir jou nie? Nou miskien moet jy vir 1 jaar of 2 jaar of 3 jaar of die res van jou lewe deur hierdie verskriklike krisis gaan. Nou wil ek vir jou vertel, ek het dit so geskape want ek weet wat die beste is vir jou. En ek weet om jou te vorm. Want ek wat die skepper is van alles is besig om jou te vorm, is besig om jou te maak, sodat jy meer en meer soos ek sal lyk. Glo ons in hierdie God. Ek wonder regtig, glo ek vanmôre in hierdie God. Waarvan die Hebreers skrywe en sê, hoor hierso, ek wil hê julle moet onthou, wie is hierdie een wat julle aanbid? Hy's beter. Hy's beter as enigiets anders. Verstaan julle wie hy is? Johannes skryf dit so mooi, in Johannes 1 vers 3, alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Hy praat van Jesus. Hy het vir Jesus nou net verstel, as hy sê in die begin was die woord, en die woord was by God, hy staan by God, hy is teen God. Dis wat die Grieks hier vir ons vertel. En alles het deur hom ontstaan, en dan kom hy vers 3 en hy sê, alle dinge het in hom ontstaan, en sonder hom het die een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Niks het ontstaan sonder hom nie. In die begin, in 6 dae het God alles geskape. Alles wat in die hemel is, al die engele in die hemel, het hy gemaak. In 6 dae, saam met alles wat op die aarde is. En hy het nie eers die 24 uur nodig gehad, hy maar net die 24 uur vir jou geskep met jou plat kop, dat jy kan verstaan het was 'n dag. In Korintiërs 8 vers 6 sê, tog is daar vir ons net een God, die Vader, uit wie alles is, en ons tot hom, en een Here Jesus Christus, deur wie alles is, en ons deur hom. Kolossense, as hy praat oor die hele ding van Christus, wie is Christus wat ons aanbid? Dan sê Kolossense 1 vers 15, hy is die beeld van die onsigbare God. Hy is die beeld van die onsigbare God. Daarom as Jesus praat met die mense in Johannes, onthou jy, dan sê hy vir hulle, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. En Thomas wat sê, Here, wys vir ons die Vader. Hy sê, Thomas, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Vers 16 van Kolossense 1. Want in hom is alle dinge geskape wat in die hemel en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is. Jy kan nie die engele sien nie. Is deur hom geskape. Trone, sowel as heerskappye, en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape, en hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Dit is my amazing, as hoe meer jy verstaan, hoe die kleiner en kleiner deeltjies is. En jy besef, tot die heel kleinste deeltjie. God is besig om dit vas te hou. Ek wil net so 'n bietjie na die groter deeltjies van die kleinste deeltjie toe gaan, die klein atoompie. Okay. Daar is nie 'n atoompie wat ergens beweeg in hierdie heelal wat iets kan doen sonder God wat hom beheer. Nie atoom.
nie 'n atoom. Alles is onder sy beheer en onder sy bevel, en die atome draf in sequence. Want hy hou in stand. Daarom sê die psalmdigter, en is vir my so mooi. Psalmdigter sê vir ons in Psalm 118 vers 24, dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Ek hoop vertel jy, as jy kind van die Here is, en jy staan 'n oggend op met 'n lang gesig, verstaan jy nie wie God is. Die oomblik as jy opstaan in die oggend, klim jy met 'n lied uit die bed. Sê, dit is die dag wat my God gemaak het. En is goed. En hy heers oor alles in hierdie dag. En maak nie saak wat in hierdie dag gebeur nie. My Vader regeer en sy Seun is in beheer van alles. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees, as jy juig. Ek dink baie keer moet ons 'n alarm stel, nie? Wat 'n lied het wat die Here se naam prys. En jy word wakker in die oggend. Is he worthy? Is he worthy? En jy begin te sing en jy sê, awesome. Hy's in beheer. Ek hoef nie te worry nie. Hy is voor alles. Hou alles in stand. Psalm 48 gaan verder oor die prysing van hierdie een wat alles gemaak het. Hy sê Psalm 148 vers 1, Halleluja, Halleluja, prys die Here, nie? Halleluja, prys die Here. Loof die Here uit die hemele, loof hom in die hoogtes, loof hom al sy engele, loof hom al sy leerskare, loof hom son en maan, loof hom al die ligtende sterre, loof hom hoogte hemele en die waters wat bo die hemele is. Laat hulle die naam van die Here loof, want hy het bevel gegee en hulle is geskape. En hy het hulle in stand gehou vir altyd, vir ewig. Hy het 'n wet gegee wat geen een oortree nie. Daar is nie een ding in hierdie hele skepping, behalwe die mens, wat God se wet oortree. Wie is jy, ou wurm, om te oortree wat die lewende God vir jou daar gestel het en gesê het, jy wandel so in my weë. Die son en die maan en die sterre doen presies wat God wil en hulle vind hulle vreugde daarin. Wie is hierdie een wat alles geskaap het? Wie vertel die Bybel vir ons wie is hy? Die Bybel gee vir ons die hele tyd hierdie indruk en vertel vir ons dat die een wat alles gemaak is, werklik ware God is. Hy's ware God. Hy is God self. Van die begin af in Jesaja al hoor jy van hom dat hy die begin, die eerste is en die laaste. Hierdie een wat alles geskep het, is die eerste en die laaste. Luister na Jesaja 41 vers 4. Wie het dit gedoen het tot stand gebring? Wie het dit gedoen? Wie het alles gemaak en tot stand gebring? Hy sê, hy wat die geslagte roep van die begin af. Hy roep hulle. Van die begin af roep hy daai geslagte en hy sê vir hulle, staan op Egiptenare, Assiriërs, Mede en die Perse, Babyloniërs, staan op, en so roep hy hulle, elke geslag wat ontstaan, rus, Suid-Afrikaner, maak nie saak wie is nie, hy het ontstaan en hy het hulle geroep dat hulle ontstaan, en hy bring hulle tot einde. Hy wil die geslagte roep van die begin af, ek die Here, die eerste, die laaste, ek is dieselfde, verander nooit nie. Jesaja 44 vers 6 sê dieselfde. So sê die Here, die koning van Israel en sy losser, die Here van die leerskare, ek is die eerste en ek is die laaste, en buiten my is daar geen God nie. En dan kom hier in Openbaring wat afsluit en hy vertel vir ons, Jesus wat praat, hy sê ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde.
sê die Here wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Alles is geskape deur hom, hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Openbaring sluit af en hy sê ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste. Die titels van God is die titels wat Christus gebruik vir homself. Spreuke 30 vers 4 vertel vir ons verder oor hierdie een wat skep. Miskien is dit 'n teksvers wat jy nog nooit in jou lewe gehoor het, maar dit is 'n beautiful gedeelte. Spreuke 30, jy kan nie gerus die hele gedeelte lees. Luister wat sê vers 4. Hy sê, wie het na die hemel opgeklim en neergedaal? Wie het die wind in sy vuiste versamel? Wie het die waters in 'n kleed saamgebring? Wie het al die einde van die aardes vasgestel? Hoe is sy naam en hoe is die naam van sy seun? As jy dit weet. Hoe is die naam van sy seun? As jy dit weet. Verstaan ons hierdie God? Aanbid ons hierdie God. As jy seker jy is besig met hierdie God, as jy besig is om voor hom te lewe, leef jy voor hierdie God. Psalm 102 sê vers 25, my God, sê ek, neem my nie weg in die helfte van my dae nie, die jare is van geslag tot geslag. In die voortyd het hy die aarde gegrondves, die hemel is die werke van die hande. Luister daar, wie praat hy van? Wie praat hy van wat al hierdie goed genoem? Hy noem hom my God. Dis God. God is die skepper van alles. As die Hebreers skrywer sê, hy is die een wat geskep het. Wat weer die Ou Testamentiese persoon wat daarna luister? Wie is hy besig om Christus mee te identifiseer? Die Seun. God self. Hy's God. Daarom in Jesaja 45 word dit ook vir ons vertel, wie is die een wat skape? Want so sê die Here wat die hemele geskaap het, hy is God, wat die aarde geformeer het en dit gemaak het. Hy het dit bevestig, hy het dit nie geskaap of verwoes nie, maar dit geformeer om bewoon te word. Ek is die Here en daar is geen ander nie. Is geen ander nie. Hy heers en hy heers oor alles. Kom ek vertel vir jou wat ek dink my grootste probleem in hierdie lewe is. My grootste probleem in hierdie lewe is om werklik waar elke dag net myself te herinner aan wie die God is, voor wie ek wandel. Het is vir my nodig om weer vir myself te laat verstaan ek wie hierdie een is, waaroor hier gepraat word, die een wat beter as enigiets anderste, die een wat die erfgenaam is van alles, die een wat besluit het om na die wêreld toe te kom, om vir my te kom sterwe aan die kruis, en alles is aan hom gegee, hy is die erfgenaam vir alles, en nie net dit nie, hy het alles geskape, alles is gemaak deur hom, en alles in die skepping behoort die hele dag uit te roep, Here, aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid van nou af tot in ewigheid. Ons behoort soos die engele te wees, wat voor God elke oomblik staan en sê, heilig, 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 is die Here God die Almagtige, heilig, heilig, heilig. Ek dink nie ons die idee met wie ons te maak het. En ek dink dis ons probleem. Ek dink die ergste is in die 21ste eeuse kerkpersoon wat in die kerk sit, het nie 'n idee met wie hulle te maak het. As jy verstaan wie hierdie God is, dan sal jy uitgaan. En van die oomblik dat jy hier opstaan, sê oor niemand anders te wil praat as oor hierdie God. En mense sal vir jou moet probeer sê, hoorie, kom ons praat net vir 'n oomblik oor iets anders.
Want waaroor jy wil praat is oor Jesus Christus en wat hy kom doen het en hoe wonderlik hy is en hoe groot hy is. En kinders van die Here sal nooit met lang gesigte rondloop. Kinders van die Here sal mense wees wat enorme vreugde het waar hulle ook al gaan. Maak nie saak wat die wêreld aan hulle doen nie, hulle sal hierdie vreugde hê. En mense sal vra, hoekom smile jy die hele tyd? Hou net op met smile! Weet jy of iemand dit al vir jou gesien? Dis een van die wonderlikste getuienis, as iemand vir jou so in die oë kyk en dan sê hy, maar jy smile net die hele tyd. Sê, Here het my so gemaak. Ek kan net smile. My God is groot, so sterk en so magtig. Daar's niks wat my God nie kan doen. Ek wil afsluit. Ek wil net hê ons moet 'n gedeelte saam lees en dan gaan ons hoofde buig. In Job, ons maak hierdie gedeelte oop. Voordat ons dit lees, ek wil hê jy moet in hierdie oomblikke jou hart oopmaak vir die Here. Vir die Here sê, Here, maak ek regtig waar hier so groot. Is ek regtig waar besig om vir U te lewe en die groot te maak daar buite in die wêreld? Wat sien die mense in my lewe as hulle na my lewe kyk? Sien hulle ek aanbid 'n groot God? Of sien hulle 'n klein God? Wat die hele tyd besig is om rond te skarrel en die hele tyd besig is om te kyk of hy nie nog makkers en maters kan kry om hom erns te help. Job het in sy lewe baie vrae gehad. Job 38 vers 1. Ek gaan res vanmiddag na ete of voor ete lees van hoofstuk 38 lees tot aan die einde. Dit is 'n ongelooflike mooi gedeelte. Raak stil rondom hierdie gedeelte, want dit vat ons na 'n man toe wat God bring na sy skepingswerk. Dat die skepingswerk is die algemene openbaring van God. Die besondere openbaring van God is sy woord. So as die algemene openbaring is, jy in die oggende of in die aande kyk na die sonsopkoms, sonsondergang en jy dink vir jouself, dis al awesome. Nee. My liewe vriende en vriendinnetjie, lees die Bybel. Dis awesome. Daai sonsondergang en sonsopkoms is beautiful. Maar die oomblik as jy die Bybel lees, dan sê jy, dis amazing. Maar in hierdie skepingsdaad bring God vir Job tot stilstand en hy sê vir Job, ek wil met jou praat. En dis al soos Hebreers 1 wat hy vir hom sê, hoor ek wil net hê jy moet hierdie gou verstaan, voor ek die res gaan jou vertel van hoe amazing ek is, wie ek is, kom ek wil jou net vir 'n oomblik net vir jou bring by die skepping. Dis my algemene openbaring, dis die basiese, maar kom net vir 'n oomblik en raak net stil by die basiese. En as jy vir 'n oomblik kan stil raak voor die skepping en verstaan wie ek is, dan gaan ek vir jou die res van die wonderlike geheimenisse vertel. En dis die Hebreërs skrywer, hy maak ons net vir 'n oomblik stil en hy sê, kom ons begin by die klein goedjies. En dan gaan ons na die massive goedjies. Party van julle is so exciting oor die klein goedjies. Die skepping. Dis klein man. Ons gaan na die massive goed in die Hebreërs toe. Job 38 vers 1. Dan het die Here Job uit die storm geantwoord en gesê, wie maak die raadsbesluit daar tot duisternis met woorde sonder kennis? Kom ek sê vir jou, elke keer as jy jou mond oop maak, dan is dit wat ek vir jou moet sê. Dis buitekant God se woord is. Jy stupid man. Yes, jy's 'n enorme stupid wese. En ek hoop jy kan dit vir jouself sê. Alleenlik in hom is die wysheid. En alleenlik iemand wat sy oë vestig op hom verstaan wat wysheid is. Hy sê duisternis met woorde sonder kennis.
Gord dan soos 'n man jou heupe, dan sal ek jou ondervra en onderrig jy my. Waar was jy toe ek die aarde gegrond het? Gee te kenne as jy insig het. Wie die afmetings bepaal? Jy weet dit mos. Dus jy verstaan hoe die aarde gemaak is en jy verstaan dat die aarde ongelooflik sensitief is. Hoe alles in mekaar gesluit is enorm sensitief. As daar enige afwyking is, dan sou ons nie hier gewees het nie. Grade verskille. Dis ongelooflik van hoe dit geplaas is, hoe die aarde geplaas is, hoe hy draai. Alles is amazing geplaas deur hierdie God. Waar was jy sy fondamentklippe op ingesink het? Of wie het sy hoeksteen gelê? Toe die môre sterre saam met gejubel en al die seuns van God gejuig het. Kan jy dit hoor in die hemel? Die seuns van God, die engele, as hulle skree vir elke ding wat gemaak is. Yes! It's awesome! It's my God! Jy moet aan die kreerwiltuin rondgaan en jy moet so skree. So jy wegjaag. Maar jy moet skree, jy moet sê, awesome! Jy kan baie keer jy klim op die berge en jy moet so gaan staan bo alles en jy net skree. My God! Doen jy sulke goeders? Ek sien nie as 'n weirdo. Okay, maar dis great. Met 'n ding, hy het alles gemaak. Hy sê, en wie het die see met die deure afgesluit, toe dit uitgebreek het uit die moederskoot voortgekom. Toe ek die wolk tot sy kleding gemaak het en die donkerheid tot sy windsel. Toe ek my grens daarvoor uitgebreek het en grendel en deure gemaak het en gesê, tot hiertoe mag jy kom en nie verder nie. En hier word 'n grens gestel vir jou trotse golwe. Het jy solank as jy lewe die môre ontbied, die daadraad sy plek aangewys. Het enige een van julle wat vanmôre is, enige oggend die son gesê, okay, ek wil jou nou sien opkom. Maar elke oggend doen my God dit. En hy vat die aarde en hy draai. Want is in sy hand. En soos hy omdraai is die son besig om op te kom. Dis 'n nuwe dag. Wees bly in hom. As jy opgewonde is vir daai gedeelte, gaan lees dit verder. It's amazing. Kom ons bid saam. Here Jesus, U is 'n groot en almagtige God. Hoe meer ons verstaan die grootheid, hoe meer is ons in verwondering. Dat hy saam met die mens geloop het wat sy vuiste teen die bal. En dat hy enigstens kan praat van my as so lief. Het God die wêreld gehad. Hy sy seun gestuur het. Ons behoort 'n leeftyd te neem om net die vraag te vra, waarom vir my? Die hele skepping eer U. Wat vir my? Die hele skepping vrees U. Wat vir my? O Here, as hy iemand
dis vanmôre, wat hom nooit sy knie voor U gebuig het. Mag hy of sy dit in hierdie oomblik doen en in aanbidding voor U neerval en sê, Here, U is God en U alleen. Here, hoe meer ons besig raak met die woord, hoe meer ontdek ons die ongelooflikste wysheid. Hoe meer leer ons U ken, hoe meer verstaan ons U liefde, hoe meer verstaan ons U genade, hoe meer verstaan ons U geregtigheid, hoe meer verstaan ons U wraak, hoe meer verstaan ons U haat, hoe meer verstaan ons U straf, hoe meer verstaan ons U seën. Here, ons vertrou U vir alles in ons lewens. En vanmôre wil ons vir U vra, Here, dat ons U sal vertrou, maak nie saak wat plaasvind in ons lewens. Here, as U wegvat, dan sal ons U loof en prys. As U gee, sal ons U loof en prys. Want aan U alleen kom toe die heerlikheid, die krag en die aanbidding van nou af en tot in die ewigheid. En die gemeente sê